Goeiemôre. Goeiemôre. Baie welkom vanmôre hier op Manne van die Woord seisoen by Einkoms hier op Baasraak. En ek sit hier in Pretoria, hier buite Pretoria op 'n plaas, op 'n perdeplaas. Dit lyk of ek weer terug is in die weermag, so my kameraitjie is bietjie af vanoggend want die lig is maar swakkie binne en dan gaan julle weer dink ek is terug in die army. Ek wil jou nie te veel teruglaat vir lank daarna in die De Wet. Jy was mos ook saam met my een van die flikste manne daar in die army kamp. Ek hoor ek was so lui gewees so van my manne wat saam met daar in die army was daai jare, maar ons gaan nie uitbrei daaroor nie. Môre manne, môre boetas. Dis lekker om julle gesigte te sien. Nou kan julle nie my gesig sien nie. Hoopelik gaan daar 'n bietjie 'n verbetering kom soos ons aangaan vanoggend. Maar Brent, can I ask you to open for us in prayer please and then David, you can take it further. No problem. Morning gents, nice to see you again. First of all just Jacques, nice to see you, my friend. Welcome. It's just starting prayer. Lord, we just thank you that we can once again come spend time with you in the morning, Lord, and that we are able to do so freely, Lord. We just hear of so many people around the world that are persecuted and they have to hide in order to come and praise you. We can do it freely, and we ask you to join us this morning. We two or more are gathered. You are with us, Father. Lord, for those of us that are going through tough times at the moment, Lord, we just ask you to light up their paths, Lord, and walk with them and show them the way, Father. And Lord, we just thank you for another beautiful day. Amen. First of all, like I said before, ek is Afrikaans praat, Jacques is tweetalig, maar ek dink dit is jou eerste taal. Ek het voorheen gesê, jy weet, toe ek ek het vir die Sharks gespeel van 99 tot 2001 en toe sê ek ek het so vir 4 jaar in Frankryk toe oorsee gegaan. En toe ek terugkom, ek het eintlik besluit, ek maak maar klaar met my rugby. Ek het my knie seer gemaak terwyl ek oorsee was. En toe kom ek terug en ek was terug seker so vir 12 maande en toe bel Dick meer vir my eendag en toe sê vir my, yes, jy moet bietjie terugkom en ek wil net hê jy moet vir 'n paar games saam met die manne speel. En jy sê, kom, die lyf is moeg, maar jy sê, Dick, nee, ek moet bietjie kom speel, toe gee ek het maar go, and anyway, toe ek terugkom, toe ek iets het verander in die span, en ek het in baie spanne gespeel voor dit, nie weet, dit was altyd rough and tough in the boys, en daai, toe ek terugkom van vraag, en dit was 2005, toe sluit ek weer, einde van die Currie Cup seisoen, ek dink die laaste 4 games, toe sluit ek weer aan by die Sharks, en ek het nog bietjie van die Super 12 die volgende jaar gespeel en ek het besef daar was 'n verandering in die span en ek moet sê en ek het dit voorheen gesê daar was sekere ouens soos Jimmy Wright, hy was hier baie Connecticut in die span. Ek dink ook op baie stadium was Johan Ackerman, hy was dik het hom ook afgebring na die Sharks toe en die ouens het in die môre voor die oefenings net hulle het 'n Bible study begin gehad en there was a big change in the squad and it was tangible, you could feel it, you know, there was before as players net we've always, you know, come in a huddle before a game and we would pray and afterwards we would thank God, but I noticed that something was different and I think Jacques was also not I think Jacques was part of that whole thing walking with Jimmy Wright with Akis and I believe and I've said it before started at the Sharks net and I also saw a big thing when Johan went to the Lions afterwards. He left the Sharks, went to the Lions, and at that stage I think he took over from the New Zealander, forget his name, it will come back to Mitchell. And he took a young side. And against all the big sides,
There was a huge presence there that Akis took with him, you know, in terms of playing for the Lord. It wasn't about the team anymore. It was everything about giving thanks to God and that. And I just noticed that. And when I came back to the Sharks, I noticed that as well. And Jacques and I, we were at Harvest together. I think we were both under, at that stage, Ian Goulet, he was our pastor at Harvest. He was still alive. He was also a very instrumental man in Durban, you know, amongst all the pastors, amongst the community. He was a man who felt about community. And anyway, Jacques and I fell under him. And Jacques had a big presence in our community, in the team and our community. And I just wanted to, obviously bring Jacques forward and like a few of the others before, just have his testimony. Jacques had a great career. Just a little bit about him. I think so many of us have, there's been so many talented rugby players, sportsmen, and unfortunately you pick up a bad injury early in your career and that changes your career. Jacques's been very fortunate to have a long professional career. I think he started in 2002 with the Pumas, had a 2-3 seasons with them. And then in 2005, I think Dick was the one that brought Jacques down to the Sharks, and he played right through until 2014. he broke a lot of records. I think Jacques is the most capped super rugby player in South Africa. I stand under correction. I think it's 115. The most capped Currie Cup player in South African history, both Alfred Miller's record, he broke Edwards' record, and I think he finished with about 156 games. He went on to play, I think, for the emerging box against the British and Irish Lions. And then I think also, which was, Jacques can fill us in a little bit more, but how appropriate, playing for the Barbarians in his last game and scoring the last try, and I think even converting that. So just a little bit of background about Jacques for those of you guys that didn't know. I think I'm going to hand over to Jacques and just to listen to his testimony and we take it from there. Right, thank you, Brenty. Morning, boys. Just from my side, eerstens, ek moet sê, ek het nog nie te veel praatjie sessie in die oggend gedoen nie. So ek sien die commitment, so dit is goed om te weet. Brent, maybe just a small correction there. So yes, I played 115 Super Rugby games, but that is not the most in South Africa. I think Beast het die meeste Super Rugby games op die oomblik, iets in 150. Ja, ek wel die Karibeker record en ook 200, iets in die 70 games vir die Sharks. So as ek nou terugdink ietsie waarvan ek, of waaroor ek baie trots is, maar ja, ek was amper 13 jaar professionele rugby speler en ek dink ek sien dis Gander en Jaco Boysen en Brent, julle sal weet van die rugby daar. Daar's ek self het in daai tydperk hele paar stories gesien en ervaar. Party is nie van toepassing te deel vanoggend nie, maar ek gaan net so vinnig een of twee met julle deel. So as 'n jongse, Brent het genoem van 2004, 2005 en as hy dan by 'n span inval, dink een lekker ding van rugby is, kyk, jy moet 'n dik vel hê, en wat leer jy om 'n dik vel te kry, so you gotta be thick skinned. So as jy op toer gaan, jy weet, daai eerste toer, ek onthou dit nog soos gister, is, dan staan jy daar en wag jy vir jou sak by die carousel, by die internasionale lughawe, en as jy, dan wag jy, weet jy, waar is jou sak nie, al die manne het hulle sakke, en na so rukkie sien jy, hier kom 'n onderbroek voorbij, en daar kom 'n kous voorbij, en daar kom 'n, die derde onderbroek wat lyk soos jou, en as het besef, iemand het jou sak gehijack, en, weet, daai tyd toe nog nie so ernstig was nie, Brentie praat van Johan Akkerman, hulle het een keer een grap gemaakt, en toe sit hulle appel in sy sak, min weet en dat hy nou een het, en hulle het al die search dogs daar in Australië gehad, en toe soveel so dat hy $1,000 moes betaal het vir die appel wat hy in Australië begin insmokkel het. So, ach, en dan kan hy ook praat oor die goeders as jy in jou kamer kom, en jy is met 'n meer senior man, en jy is junior kamermaat, jy het van suiker in jou bed tot shampoo in jou tandepaste en al die typerige dinge, of die ou, jy van die ou dinge wat die manne het, dan kry jy sommer 4 in die ochend, you get a wake up call for an urgent team meeting that's been scheduled by the coach, and you think, oh, what the heck, you rock up there 4 o'clock in the foyer and you find yourself by yourself. So those are the kind of things that rugby teaches us, which is fun, but een van die dinge,
van die mannen wat hulle ook time and again gedoen het, is op onder supervision, so I'm hesitant in saying this, it's not a joke, but it's funny, maar nou, as jy eerste keer ook oor see toer, staat gewoond is aan die jet lag nie, so jou dag en nacht is heeltemal omgeruil, dis regtig 'n unieke gevoel, as jy eerste keer ervaar, die van julle wat nou weet, en dan hulle probeer die ouens maar wakker hou, maar gewoonlik soos een of twee easy customers, en dan, dan gesels hulle bietjie met die dokter, om net so, gaan nie van nou uit, wat is wat in die lucht kom, as jy buiten kom, en jy sikkel klaar om jou oe op te hou, en dan sal hy so een of slaappilletjie en ouse koffie drink, of gooi, of in sy koeldrank, en dan sien jy, check jy raai maar na so 15, 20 minute, hoe hy homself probeer wakker hou, en allemaal kan nie verstaan, of hierdie ou kan nie verstaan wat aangaan nie, weet, hy battle deur het, en hy weet nie, meantime met hy slaappilletjie of twee. Ach, en laaste vinnige story voor is nou, bykie begin ernstig raak, is, ons het ook een dokter gehad op die Sharks, en hulle het baie keer, hulle noem het, so'n bietjie van een booster inspuiting, en so'n combinatie van een B12 Voltaren, en is nie my ouwe so'n bietjie van een booster gee, as jy bietjie off-color is, soos hulle sê, en die geneigde wat die inspuiting gehad het, hy het baie keer as jou inspuit, hy laat jou warm word op plekke, maar soos in snaakse plekke, weet hy, vir so 10-15 sekondes brand hy die living daylights uit jou uit, en dan settle hy, en wat Doc nou gewoonlik doen met die nuwe manne, hy sê, luister boys, die is nou great inspuiting, ons weet nie of jy allergies is voor die tyd nie, maar as jy iets voel wat brand, dan moet jy vir my dadelijk sê, want dan is jy super allergies vir die inspuiting. In elk geval nie te min, maar het brand vir allemaal, en hierdie oukie stap aan in, dan weet hy nie van hierdie affaire, en dan vat die inspuiting, en is eers so 1 of 2 of 3 sekondes, en begin jy sien hoe skarrel hierdie manne, want hulle begin besef, hier brand ding is een hele lyf vol, en hy dink hy is ernstig, wat ook allergies vir die inspuiting. So ek moet sê, rugby, wat te voorreg, om ietsie te doen vir so lang in a span environment, waar, dis lekker, dit is, jy doen iets wat vir die lief is, jy sien die wereld, jy doen het so met pelle, weet, jy word goeie geld betaald, dis net, what the experience, jy weet, maar jy weet, as jy sê, met spanmaat soos daai, soos Brent, wie het vijanden nodig, nee, was dit een grapje, Brent, jy weet, so, yes, Brent, vir jou en manne van die woord, en die ouds wat die ding gereel het, ek moet sê, dis regtig groot voorreg om deel daarvan te wees, ek is mouwer geleend hier, so die waar klomp mans met mekaar kom, want ek self het al ongelooflike waarde van sulke sessies gehad, en ook wat een man op een gereelde basis by mekaar uitkom, weet, waar ons bykie kan skouwers skuur en hoor wat ons allemaal sy challenges en allemaal sy battles is, jy weet, net so vinnig kort achtergrond van my is, so jy weet, ek is een van 5 kinders geboren in een conservatieve Afrikaans familie, en as ek bedoel conservatief, I was so conservative in church, so ek wil nie eens my neus gekrap het in die kerk, en het net, dink my pa probeer my hand oplig, dan krik het klapie van die linkerkant af, weet, maar, nee, weet, ek het baie religious groot geword, soos hulle gesê het, op een goeie ding, ek wil het nie afmaak nie, want ek dink is baie deel van my vorming gewees, maar is very much religion instead of relationship gewees vir my, en ek het te jong getrouwd, miskies net een stapje terug, so my, ek het altyd my godsdienst gesien, amper as soos my rugby, weet, soos ek oefen hard in die week, ek speel hard saterdag, ek keier hard sondag, en ek keier hard saterdag aand, en dan sondag aand vraag ou hard onverskoning, jy weet, dis maar eindelijk hoe my christenskap was op daardie stadium, en ek is die jong getrouwd, ek en my vrou is op pad Durban toe, een nieuwe challenge, kom maar uit, en jy weet, ons is godsdienstige mense, maar ons dacht, toe kom ons gaan bykie rond, en ons church hop hier en daar, soos hulle sê, en ons eindig toe by kerk met naam van Havis, wat Brent nou na verwijs het, en nou, een unieke ding vir my het my achtergrond uit, ek weet, Herkie het ook al van tevore hier gepraat, maar die ouwens wat ons genooi het, soen toe Jimmy en Herkie onder andere, hulle was flipping great ouwens, so ek het gemakkelijk gevoel met die type mens wat daar was, maar met kerk het ek rechtig ongemakkelijk gevoel, ek kan daar net dier die worship, moes ek my oor toemaak, weet, en ek hier waai iemand een vlag, en daar lig een ouwse hand op, en daar blaas een ouwe rampsoring, maar ek kan daar net, as ek net dier die gedeelte kom, luister ek vir die woord, wat Brent ook nog verwijs het vroeg van Ian Goulay, ons pastoor daai tyd, en so ja, so het starig maar seker het my geloof net bietjie aangewakker, en ons het toe kursus gedoen, die alfa kursus, van julle sal seker vertrouwd is met die alfa kursus, wat basically sê is, hoekom ons glo, wat ons glo is christene, jy weet, en dit het vir my net redelijk paar dingetjies oopgemaak en verduidelik oor why be a Christian and what it means to be a Christian,
in elk geval, en die crux van die hele naweek eindig op een wegbreek naweek. We call it the Holy Spirit Weekend. En ek en my vrou gaan toe via verre, onthou traditioneel en geen groot geword, so nie redelijk enige verwysing van wat the Holy Spirit is in my ouse lewe nie. En daar is toe, ek wil sê, een vrou wat profeties is, sy is al die pad van Australië af, haar naam was Kerry Salvey. Sy was in haar 70s daai tyd, min wetend wie ek is, wat ek doen en waar ek vandaan kom. Profeteer sy toe oor my lewe en sy sê, the Lord had been standing next to the rugby field, but you didn't know that he was there. And that he wanted to lift you up, but you didn't know that he was there. En soos amper sê in Engels, that's when the penny dropped for me. You had to besef ek dat die ding wat vir my belangrik is, die droom wat die Here in my hart gesit, vir my belangrik. En dis toe dit amper vir my persoonlike ding begin raak, waar not just religion anymore, but more of a relationship. En ja, so het my pad toe vinnig in a ander richting ingeswaai ten opsigte van my uitkyk oor die lewe en ook oor hoe werklik God is. You know, it's not just a big guy back somewhere in the sky, it's someone intimate, someone close that wants the best for you. En ja, een vers wat daai tyd van baie net uitgestaan het, is Jakobus 4:8, wat sê, nader tot God en hy sal tot jou nader. Ja, draw near to God and he will draw near to you. En ja, so ek het stelselmatig in my leven maar net so begin nader trek aan die Here en met ouens wat natuurlik 'n pad saam my gestap het in environments soos hierdie, weet, waar ouens met, ouens wat bietjie verder in geloof is en ook wat bietjie leiding kan gee en skaalwerk waar nodig. So ek net vinnig terugdink my rugby, een voorreg wat ons wel gehad het met die rugby is om jou platform te kan gebruik as a kind van die Here en daarvoor is ek bitter dankbaar vir die geleenthede wat ek gehad het om by mannegroepe of by skole of waar ook al te gesels met mense en net te getuig. En al was dit nie altyd, as ek nou terugdink, altyd 100%, ek wil sê, akkuraat of alles wat saam met dit gaan nie, maar Paulus sê, preach the gospel. Het is lang te gospel being preached, en ultimately is ons lewe die gospel vir ander mense. Ek is sommer net herinner aan die quote van St. Francis from Assisi, that says, preach the gospel all times and if necessary use words. En ek dink, dit is altyd die uitdaging vir my gewees as 'n rugby speler, is, jy weet, dis makkelijk om, jy weet, is a competitive environment, you know, it's either you or me die hele tyd, jy weet, every week jy fight vir jou plek in die span, jy weet, en hoe jy in a konfronterende sport en environment waar mense na jou kyk en baie keer opkyk nie en ander keer soek vir foute in jou, hoe het jy 'n lewe wat net kan getuig? Ja, so ek dink dit is 'n ding wat my nogal bygestaan het. En ek het net so vinnig klein boodskapie wat ek volgende eindelijk met julle wil deel, maar as ek myself kyk, dan vraag ek van wat is sukses? Die samenleving het 'n sekere bepaling wat hulle sê is sukses. Ek wil, dit is nie maklik om te dink wat sê die samenleving is sukses nie. Weet, vir my, Zig Ziglar sê het so mooi, hy sê, success is not what we do compared to what others do, okay? Success is what we do with the gifts that God has given us. Ek dink dis net 'n ding wat vir ook na in die hart lê, want ek het al baie keer gedink oor die situasie waar as 'n rugby speler is jy in 'n massiewe bevoorregte posisie, weet jy, doen ietsie wat so baie kinders van droom, en so baie ouens sal sê, yeah, so amazing wees om 'n rugby speler te wees, maar toch in die selle environment, compare yourself, jy altyd met die ou, hy het nou die groter kar, of hy die groter contract, of hy het dit gekry, of hy is 'n beter speler, maar toch is jy in 'n posisie, waar jy ietsie doen, wat so vir ander mense, wat sou gee om te doen, en so om jou eie reis te hardloop, en ek sien het nou, ook so, nou dat ek uit die rugby uit is, jy weet, vir die van julle wat een of twee ex-rugby spelers sal, kan vereenselwig met dit, maar dit is nie altyd die makkelijkste nie, want jy, onwetendlik bou jy jou identiteit op, weet, die rugby en al die lekker dinge wat saam met dit kom, weet, en as hy skip geseil het, of as hy kraantjie toe is, dan besef jy eindelijk, hey, okay, wie is ek werklik, jy weet, en dat jy jou selfwaarde kan bou, nie op jou prestaties nie, maar wat die Here sê jy is, en wie jy is, jy weet, so net hou, toe ek net by die Sharks begin het, dan kom ek van die Pumas af, en Brent sal altyd miskien onthou, maar in 2004 het die Sharks
nie die semifinal van die Currie-beker gemaak nie, en het laas in die Super Rugby geëindig, en ons is een groot gros spelers wat die tyd deur Kevin Pat en Wally Swart genader is om Sharks toe te gaan, en ek maak die fout om 'n koerantartikel te lees oor wat die lang en die kort was bykie gewees dat die Sharks het kom no-name players gekoop, onder andere ek een van hulle was, en hulle het basically gesê, ons is nie goed genoeg om daar te wees nie, en het is nogal taf gewees, en vir ookie wat nou een droom het om professionele rugby speler te wees, en hier rok jou by die Sharks, en besef, hey, Fip, en elfte van die ouders, jy so dink nie, jy is nie goed genoeg om hier te wees nie, ek dink die journey van daar toe te begin, dat ek besef, hy is, ek gaan my ore uitleen vir wat ander mense van my sê, wie ek is, dan is dit taf, want een oomblik is jy grei die volgende, maar is nie goed genoeg nie, ek onthou ook is het jaas in 2008, nou die Sharks het hulle goed daai tyd gedoen, ons speel toe, ek dink die week net voor die semifinal het ek great week in die Super Rugby gehad, ons speel toe, ek dink ons die Cheetah speel, en ek druk toe hat-trick 3, en letterlik daar gestaan op News 24, wat ek al blits sê, Bote is the toast of Durban, hierdie ou gaan nog groot dinge doen, die week later speel ons semifinal teen die Waratahs, en toe was dit maar redelike average game gewees vir myself, en toe was ek weer gesê dat ek nie goed genoeg is om daar te wees nie. En sulke situasies so daai laat ou net besef dat jy moet weet wie jy is, en wie is ons in Christus. Jy weet, die feit dat jy weet, hy is nie kwaad vir ons nie, hy is lief vir ons, ons is sy kinders, hy het groot planne vir ons, jy weet, niks kan ons skuif van die liefde van die Here af nie, soos Romeine 8 vers 39 sê, en weet, ek soos alles in staat deur Christus wat my krag gee. Nou is makkelijk om hierdie dinge te sê, maar soos sê, if the tire, the techie, it's the tar, jy, dan moet dit baie keer realiteit vir ons wees, weet, as jy kan weet hoe jy kan in elke situasie net terugverwys na, hey, die Here is, hy is saam met jou, hy het groot planne vir jou, hy het goeie planne vir jou, al sien ek het nie altyd nie. Ek het 4 goeietjies, maar eerst is hy self-worth, net die identiteit, die waarde en wie Christus sê ons is en waar ons in staat is. Die volgende vir my is eerlijkheid, honesty. So op die rugbyveld was het is die ding wat ook vir my naby in die hart gelê het, is you are going to win some and you're going to lose some. Jy weet, maar either way, when you come off the field, jy kan jouself in die, as jy self in die oog kan kyk en weet, Fip, ongeacht wat die resultaat is, jy het jou beste gegee. En is dit nie maar so in die lewe vir ons allemaal nie. Jy weet, ons gaan, weet, as ek eerlik is teer my vrou, is eerlik teer my werkgever of my werkers of die my pelle, jy weet, ek gaan nie altyd alles dinge reg, al die dinge reg doen nie, Fip, en ek moet net so vinnig side entry daar ingooi. So het vir belangrik dat julle ouers ook verstaan, baie keer is 'n ou so gesels van hierdie kant af en klink dit hierdie ou, he's got everything together, you know, maar ek is very much a man under construction. Jy weet, Joyce Meyer sê ons, I'm not there where I want to be, but I thank God I'm not there where I used to be. So, en dit is maar die pad wat ons allemaal volg. As keer in my lewe wat ek gevoel het, Fip, ek het 'n paar dinge onder die knie en het lyk sharp en het great en net as jy dink, jy is daar waar jy wil wees en dan Fip, en kom jy lewe en hy slaat jy weer van hierdie kant af en dan expose hy weer iets in jou eie lewe wat miskien nie so koninklik is of so godly is nie. En ek wil dit net daar noem, so I'm not the full package, soos hulle sê. Maar die eerlikheid, net om te wees dat jy met jouself kan eerlik wees, want ultimately die Here weet precies wat ons doen, wanneer ons doen, hoe ons dit doen, wat ons motiewe is, en dit is partykeer die grootste uitdaging vir my, en gaan terug na die rugby story toe, is dat, jy weet, mense sien daar so, wel, hierdie ouse great ou, hy speel klip hard, maar hulle het net kloof hoe hy af in die veld af is, nie, en baie keer is daai twee, kom nie lekker by mekaar uit nie, weet, that we can be the same person to different people, weet, whoever it is, jy weet, ek met die selle jaar kan wees, of het nou is met Brent, of ons tuinwerk, of ek met of een baie belangrike persoon in die samenleving, dat ek die selle persoon kan wees, en ons had gepraat van man in the mirror, so if you can just come off the field, look yourself in the mirror and say, Fip, and I gave it my all, regardless of the result, en ek dink, dit is ook een ding wat die Here altyd by my hart ook gelê het, jy weet, gee net jou beste, do your best, and God will do the rest. Die volgende ene keer van my baie belangrike is humility. So, in 1 Korintiërs 4 vers 7, ek gaan sommer vir ons die Afrikaanse Nuwe Lewende Vertaling lees en sê, wat maak jou beter as enige ander gelowige? Wat het jy wat God nie aan jou gegee het nie?
En as dit dan aan jou gegee is, hoe spog jy dan asof jy op eie houtjie presteer het? So, weet, alles wat ons het is een geskenk van die Here. Alles wat ons het is een talent of een gift. En ons het een verantwoordelijkheid met die gift. Allemaal ken die parable van die talents, weet, wat 5 en 3 en 1 gedeel word aan die, of 2 gedeel word aan die verskillende werkgevers by die ou en werknemers, maar die lang en die kort is eindelijk maar net dat jy besef wanneer het goed gaan in die lewe, wanneer het lekker is, wanneer daar aandag is, wanneer flippin mense vir jou uit hulle pad uit gaan om goed te wees vir jou, en dit is nou weer eens makkelijk miskien met die rugby situasie, maar jy weet, mense draai in baie situasies op hulle hande, hulle maak jou meer as wie jy is, en hulle dat jy ook kan weet, hey, jy weet, alles wat ek het, al die blessings, al die dinge wat ons ervaar, is een geskenk van die Here af. En net soos het een oomblik, dit kan wonderlik gaan, kan het in dieselfde oomblik weggevat word. En ek dink, baie keer is het as gevolg van mense wat net te dink is uit hulle eie gewaarheid, dat hulle kan suksesvol wees. My laaste enetjie is perseverance, is daar die uithou vermoë. Nou is eintlik 'n akelige woord daai, want is nooit lekker om te persevere nie. Jy weet, op die rugbyveld sa tye wat dinge taai gaan, jy weet, jy is vrek moeg, ek het nou hoeveel keer in die rugbywedstryd, dan dink ek is in my kas, en dan kyk ek op na die scoreboard, en dan sien ek flip, en as nog 15 minute oor van die eerste helft, en ek weet nie hoe die heng ek dier die wedstryd gaan kom nie, jy weet, dan moet jy maar ergens ietsie binnenkruip to persevere, to flip and to go through, jy weet, die perseverance wanneer die ref die verkeerde call maak, of wanneer jy oorgesien word, jy weet, uit my persoonlijke loopbaanheid is altyd lief vir rugby, maar en dankbaar vir die bille, want hulle doen baie goed, maar ek was 'n junior rugby speler by die bille gewees, en toe is ek maar basically gesê dat ek is te kort en ek is te lig en ek is jy weet, alles wat saam met dit gaan, en ja, en baie mense het daai selfe storie, en jy weet, soos ek hoeveel keer ouers gesien het wat net so 'n bietjie vinnig opgee as dit afgaan. En nou as ek terugdink, ek dankbaar vir daai perseverance muscle wat in my eie lewe gevorm is, nie net deur die fikse wat hy doen en die tye wat hy op die veld swaar kry, maar dinge van die veld af, en as ek nou kyk na in die beroepswêreld waar ek is, en die rugby is verby, dan besef ek, dis maar dieselfde vir ons allemaal, weet, daar is baie keer blindside, dinge wat oor ons pad kom, as baie keer dinge wat jy voel regtig, onregverdig is, is baie keer die erkenning wat jou nie na jou toe kom nie, wat na jou toe moet kom, dat is baie keer die 50-50 call, wat as dit na jou kant toe gaan, sal dit so great wees, en dinge sal makkeliker wees, en gebeur het nie, en jy weet, daar is die vers wat ek hier so na wil verwys, is in Romeine 5 vers 3 tot 5, ek lees gauw weer vir ons, dit sê, ons jubel selfs in ons swaar kry, want ons besef dat die swaar kry ons leer om te volhard. Op sy beurt kweek volharding betroubaarheid van karakter, en betroubaarheid van karakter versterk ons toekomsverwagting. En hierdie toekomsverwagting sal ons nie teleurstel nie, want ons weet hoe lief God ons het. Hy het sy liefde mos in ons harte uitgestort deur sy Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. So daardie perseverings, daardie uithou vermoë, daardie volharding is 'n ding wat as ons net kyk waar ons self in die wêreld in die unieke tyd van die lewe nou bevind, jy weet, ek dink, dit sal naïef wees om te dink, dat enige van ons hier so dink, ons het, we got everything together, want ons het nie, en elke van ons wil ek glo, het ons uitdagings, of het nou is, huwelik, finansieel, werk, familie, wat ook al het mag wees, ek self, hier, dat is baie dinge wat vir my uitdagings op die stadium, en dat ek net kan vasthou in die feit dat, jy weet, die Here is besig om ons karakters constant te vorm en te mold in die mense en die mans in wat hy wil hê ons moet wees. Jy weet, so as ek nou daaraan dink, kan is ek net dankbaar vir dit, maar dis nie altyd lekker nie. So dis nie daai klein bietjie encouragement dat ons weet ons sal net kan vasbyt. Jy weet, this too shall pass, jy weet, en daar is 'n goeie tyding op pad, en as ek weer vashou in die feit dat ek weer die Here se planne vir my goed is, daar in die begin van, jy weet, ek is sy kind, ek is sy seun, hy is nie kwaad vir my nie, ongeag wat ek nou deurgaan, sy planne is goed en groot, en as ek daai kan vashou, is dit regtig 'n groot ding vir my. Ek het net so rukkie terug en ek wil eindelijk klaar maak met hierdie van my kant af, en dan is julle welkom om vraag of twee te vraag of aan te gaan soos julle wil aangaan, maar ek lees so rukkie terug ietsie, en is in Engels, so ek lees gauw vir ons het in die dagstukkie, die ding sê kingdom man. Nou gaan soos volg, as a man you are a leader, whether you want to be or not.
If you are a man, like it or not, you are a leader by position. As a man, you are ultimately responsible for those within your domain. How you lead will play a large part on either the blessing or demise experienced by those within the realm you lead. But to lead well is not a call that you make one day and then forget about it. Ruling well is a lifelong skill forged in the fires of faithfulness and dedication. You don't lead well simply because you think it's an awesome thing to do. In order to be a kingdom man, you have been designed to be, you have to show up day in and day out, year in and year out, decade in and decade out, intentionally and consistently applying yourself in leading your realm well. En is dit nie 'n wonderlike stukkie terselfdertyd 'n hengse uitdaging vir elkeen van ons nie. Jy weet, ons is mans, ons is paas, ons is werkgewers, ons is net ja, weet vriende, ons almal het die verantwoordelikheid om ons wêreld te lei. En jy weet leierskap is baie keer van so aard dat ons dink jy's daai ou is hy's goed in iets en beteken hy moet 'n leier wees. Ons almal is leiers en ek moet my kinders reg lei, ek moet my huisgesin reg lei, ek moet die mense om wie ek werk reg lei. En as ek net nou terugverwys na jy weet dat elkeen ons eie reis hardloop. Ons weet in 1 Korintiërs 9 vers 24 tot 27 praat Paulus van jy weet elke ou hardloop om die reis te wen. Jy weet en ons moet net seker maak daai reis wat ons hardloop is die regte reis. Jy weet en in daai maar wat die lewe baie keer is wat ons moet volg is daar baie detours, daar's baie bumps in the road, daar's baie kere wat jou spiere wil ingeer en alles wat saam met dit kom, maar as ek weet weer eens ek weet dat die Here het 'n bepaalde doel met my en ek het 'n verantwoordelikheid om 'n kingdom man te wees, wat ook al het vir ons almal is, maar om 'n ou te wees van integriteit, van eerlikheid, van vasbyt, van humiliteit, humility, jy weet nederigheid, dan dit is vir my 'n kingdom man daai en met my laaste versie wat ek wat net daag gedagtes kom is Romeine 12 vers 2, jy weet dat ons nie conform to the pattern of this world nie, maar ons gedagtes must renew, okay, om te wys wat is reg, om te aanvaar wat is die Here se plan vir ons, en dit is vir my 'n massiewe uitdaging, en ek weet nie of dit net ek is nie, maar om nie myself te vergelyk en te kyk na die ou langs my, nie te kyk na sy suksesse of sy failures nie, ongeag wat rondom my aangaan, om te kyk en te fokus, hey, wat is die kingdom, wat is die Here se gedagtes oor my lewe waar ek nou is, die situasie wat ek myself in bevind, en hoe ek dit prakties maak in my samelewing, in waar ek werk, en die mense met wie ek interaktief is, en jy weet, dis baie keer op die einde van die dag, wat ek dink, ek was nou regtig nou nie daai goeie verteenwoordiger van die Here nie, en dan moet ek net repent en sê, hey Here, mold my, vorm my, jy weet, maak my wie u my wil hê, sodat ek die mense kan impakteer wat u wil hê ek moet impakteer. So, Brent, as jy omgeen, ek moet so vinnige gebed vir ons hê, en dan kan ons aangaan van daar af soos jy kies. Soos gou kom bid, manne. Ons almagtige God, ons Vader, Here, ek dankie net vir die voorreg om as instrumente gebruik geword, Vader, om net my storie, Vader, u impak op my lewe met ander mans te kan deel. Liewe Here, ek wil elke man vanoggend wat hier saam luister, elke huisgesin net na u toe bring en vir u dankie sê. Dankie sê vir daardie saadjie van 'n kingdom man wat in elkeen van hierdie ouens sit, Vader. Daardie storie wat u met elkeen van hulle het, daardie bewustheid wat hulle sal kry dat hulle weet dat die ding wat vir hulle belangrik is ook vir u belangrik, Vader, dat u saam met hulle stap elke tref van die pad. U is lief vir hulle, Vader. U is nie kwaad vir hulle nie, Vader, en dat u plan vir hulle goed is. Here, ek wil vra dat u elkeen van ons hier sal veilig hou, sal gesond hou. Here, en dat ons weet ons nie die vyand die gaping gee om vrees in ons lewe te laat vestig nie, Vader, maar ons geloof sal en weet dat u beskerm ons, u bloed bedek elkeen van ons, Vader, en ons wil net vra, Here, soos hierdie mans nou gaan op hulle dag, op hulle marathon, op hulle wedloop, Vader, om uit te gaan en 'n verskil te maak daar waar hulle is, Here, dat hulle sal, hulle self sal challenge om die man te wees wie hulle geroep het om te wees, om hy leier te wees in sy area, Vader, in sy familie, in sy huwelik, in sy werk, Vader, so dankie net vir hierdie groep mans, dankie ook net vir hierdie beweging, Here, God, dat hier dit sal seën en van krag tot krag sal vat, ons bid dit alles in Jesus sal magtige naam, Amen. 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 Jacques, baie dankie. Thank you so much for your testimony this morning. And, you know, as you said, it's
our relationship with God isn't just on a Sunday morning when we sit in church. It's every day, you know, and it's so good for you to talk about how we never get it right, you know, and our relationship with God is it's 24/7, and you know, I've said it before, you know, when we get things wrong, we've got to be we've got to man up, and I also say don't wait until Sunday to ask for forgiveness. You know, we've got that relationship with God, and as I said, it's 24/7, and clear the slate right there. You know, ask for forgiveness, dust yourself off, stand up, and walk the walk. And just listening to you talking this morning, that's exactly, you know, having that strong relationship with God. Just one thing I wanted to just ask was, are you completely finished with rugby now, or are you still involved with coaching, or what are you actually doing with your time now after rugby? Yeah, Brendy, thanks. And so I've stayed in rugby along the way in different capacities. So ek het nou afgerig by een of twee hoërskole, toe ek in Parys, ek eers in Durban, 'n bietjie by Hilton afgerig, en toe het ek weer in Parys hoërskool afgerig, maar heidiglik is ek hier by Potchefstroom Gymnasium as direkteur van sport hierso. So ek het definitief 'n redelike hand in die rugby om dit hier reg te ruk en op standaard te kry. En dan coach ek ook bietjie hierso by die Pikke. Die Pik eens, nie Varsity Cup span nie, maar die club span. So ons speel in die Joburg Liga teen Pirates en Randfontein en daai manne. So ek coach bietjie daar ook. Brent, ek dink jy's gemute. Oh, my voorhuis sukkel weer vanmôre. Ek sê nou net, jy speel teen nou die Wetse span, nou Roodepoort. Ja. Klom narre. Daar moet nie lekker daar om Brandfontein aan te kom in 'n donker aand en na te gaan speel nie. Niks lekker daaroor nie. Nee, verseker, dit is verseker so. Ja, Jacques, ek luister net so. Dankie vir daai testimony vanoggend. Jy weet hoe jy nou van 'n kleiner unie van die Pumas af saaks toe was. En ek kyk hier so 'n klomp van ons ouens en dan jy weet daai tricks wat die manne ook op mekaar getrek het, en ons het nou op 'n ander geleentheid gesels wat 'n regte reload beteken op 'n ander forum miskien, maar ja, as 'n paar ouens kyk hoe lag hulle sies, man. Maar in elk geval, dit is ons is weer weet van groter unies. Jy weet van ons het in die laat 90s, so in die middel laat 90s het ons van groter unies na kleiner unies beweeg, en ons het maar klomp ouens hier wat saam by die Valke opgespeel het en die Valke versterk het op daai jare. En ons het 2 jaar in 'n ry, jy weet, het ons 50 geëindig, as ek reg is. 1 punt gekort om, jy weet, semis te speel, en ek meen, ons het van nêrens af gekom nie. En is dit nie wonderlik om te sien dat Jannes, Herkie, jouself, en ek dink daar's nog ander, jy weet, Gerard Harding, hy het nou wel voor ons allemaal gespeel, jy weet, hy het ook nou sy testimonie gegee en alles. Is nie wonderlik om te sien wat die Here in mense se lewens doen nie. Maar dis soos jy sê, en Freek sê het ook altyd, jy weet, as hy uitvlankie vandag gaan blaas, jy weet, waar staan jy? Waar is jou saak? En dis so bemoedigend om te sien, jy weet, dat jy nog steeds met jonger manne te doen het, en om daai, om die dinge beter te kan doen as wat het gedoen was in ons tye. En net om sterk te eindig. En dis net wonderlik om saam met so 'n groep ouens, en Wees verseker, jy is enige tyd welkom. Ek meen, hierdie ouens is vrekel as elke liewe oggend manne van die woord. Daar's 'n ander spreker, en daar's regtig Pido Won is hier op, en hy het altyd wyse woorde, en ek seker hy gaan ook nou ietsie sê daar. Vrekel se skreeu is nog nie terug nie, maar boys, gesels maar, vra ons maak dit lekker oop. You know, I think it's Like the vet said, it's nice to hear you still involved, Jacques, and you know, as a professional player, I just see so many youngsters. You know, when I came back from France, and I was one of the first guys to go over there, and I came back, and all of a sudden, so many guys were saying, look, will you assist me in getting a contract over there? And by that time, I was already speaking a little bit of French.
So then I opened up a sports management business for a short time, and there were so many parents and even youngsters that approached me, and I would almost say they were obsessed about rugby, you know, and it was all about rugby, you know, and it's nice listening to Jacques and even my walk, you know, you all of us, you know, when you're in it, there's so much going on, and like Jacques says, it's contracts and it's cars and it's games and it's lose a game this weekend, win a game next weekend, and it's so easy to get sidetracked, you know, and lose your focus in that, and it was one thing with these youngsters, you know, I could see they were, everything was just about rugby, and it's so nice to hear Jacques that you know, you say we've got to be kingdom men, and I think for players that are currently playing now, you're in such a position now, you've got such an influence over youngsters that look up to you. You know, use that opportunity and remember to 24/7 be a kingdom man, because there's so many youngsters that focus on every thing you do while you're there. You know, for those of us that have finished our careers and that, yes, kingdom men, and we can talk, and where we can, our kids or other boys that are under us and that, have an influence over them, rub off on them, but let them realize it's not about the rugby. It's about having your eyes focused on God, being a kingdom man. You know, that's what's important, because your rugby careers, if you're lucky, 13, 14 years, then you've had a good innings. You know, some of us are short. It's your eternity. It's your life thereafter. You know, and I think it's to follow in those footsteps, you know, that's got to be your focus. You know, the Currie Cup finals and the semi-finals, those are, I'm not going to say sideshows, they're great achievements in that, but that's just your walk along the way. But use those opportunities, if I could say, you know, to rub off and just to shine God's light. Hoor jy nog iemand anders wat ietsie wil sê, wil byvoeg? Ja, ek wil 'n vraag vra. Ek het 'n foto hier van waar die bulle en die leeu's so in 'n sirkel saam staan met mekaar en bid voor die game. My vraag is, wat gebeur met die ouens in die groepe wat nie die Here ken nie? Jy weet, almal praat van Akkie was so en hy daai gees in gesit, en wat van die ouens wat nie daarvan weet nie, hoe word hulle gehanteer? Miskien is ekskuus Pieter, ek dink vir my kant af, Brent het nou verwys daarna toe ons stelselmatig het ons 'n Bybelgroepie begin, en aanvanklik was daar redelik weerstand geweest, want jy weet, baie ouens voel, weet, kerk is 'n Sondag ding, en is toe kom oor by rugby betrokke wees, en coaches het ook verskeie perspektief van dit gehad. En ons het ons weet uitdagings gehad met ouens wat gevoel het, hy flip man, los dit is nie, en selfs kinders wat, of ouens wat gelowig was, het nie noodwendig altyd by hierdie groepies ingeval nie, en die uitdaging vir ons wat in 'n groepie was om, you gotta walk your talk, you know, en party ouens is verskillende tye reg vir dit, party ouens is nie, weet, ek weet daar is een of twee ouens met wie ek een pad gestap het by die Sharks, wat seer gemaak was in Christenskap en in godsdienst, sal ek eerder sê, jy weet, hoe hulle groot geword het, en sekere ervarings wat hulle gehad het, so, jy weet, pressure is partykeer 'n ding waar al die hele groepie staan daarso en almal het amper eerbiedig vir 'n gebed of vir 'n situasie soos daai, maar daar is ook maar heelwat ouens wat dis maar net water van een se rug af, hulle doen dit omdat almal dit doen of vir 'n groot meerderheid is wat dit doen. Ek dink die uitdaging kom is dat jy weet dat jy wat ernstig is daaroor dat jou lewe dit is wat sê, en nie net is, okay, nou soos flippin, is die kameras daar, soos maklik om daar die wedstryd te sê, luister, man of the match, dankie Here vir my talente en alles wat saam met het gaan, maar dan is jy
tot 4:00 in die oggend celebrate jy jou goeie performance, weet, dan kom hy twee weer eens nie vir mekaar uit nie. En ek dink dis nog gelukkig in die rugby environment en omdat dis eintlik maar jong mans, jy weet, dis ouens van 20, 23, 25, jy weet, wat werklik eintlik weet jy van die lewe as jy so jonk is, jy weet, jy dink jy weet alles, maar is almal weet die lewe het nog 'n pad om met jou te stap. So ek sien dit altyd ek het op 'n stadium gefrustreerd geraak met dit, dat ouens maklik sê, luister, ek is 'n kind van die Here, maar ek kan sien sy lewe getuig nie met dit wat hy sê nie, maar tog ook besef ek, ons almal se paadjie loop anders, en ons almal se paadjie gaan op 'n stadium kom waar ons onsself in die spieël moet kyk, soos die wet vroeër gesê het, sê, luister, hey, is ek regtig oortuig van hierdie ding, en is ek regtig 'n kind van die Here? En wat my net altyd ook bemoedig het, is wat dit is dat 'n ou aanhou saai, jy weet, ek sien nie dadelik die resultate in 'n ou se lewe nie, jy weet, ten opsigte van in 'n groepie nie, want ons praat nou net hier oor in 'n mannegroep argemens so dalwe oor eerlikheid of humiliteit en perseverance, en dan sien jy die volgende dag, dan sien jy net, hey, een oor in, die ander oor uit, maar ek moet vertrou dat die Here weer daai saaitjie gaan vrug vat op die regte tyd. Ja, dankie Jacques. Want ek meen die kanse dat hierdie foto wat ek het, lyk vir my is die twee volle spanne. Jy weet, dit is almal wat op die veld is. En dan kom hulle saam so. Nee, maar soos jy sê, van die ouens gaan maar saam met die crowd seker, jy weet. Maar, kry hulle kanse om ouens te ooreed en na die Here toe te lei? Julle het seker baie gevalle. Ja, ek dink daar was heelwat sulke gevalle, veral dis maar die voorreg van 'n platform, as jy nou mense opkyk na jou, as jy nou kyk na 'n geleentheid wat's gehad om by skole te praat of met in mannegroepe te praat of 'n getuienis te gee hier en daar, het ek die Here het sy manier hoe ou met impak op daai ouens se lewe op die regte tyd kan maak. En baie keer die uniekheid van rugby of om 'n platform te hê, is dit ek kan dieselfde ding as jy sê, maar net omdat ek 'n bekende persoon in daardie ander mense se oë is, partykeer is daar meer klank, of is dit partykeer net die idee dat jy weet, hey, hierdie ou die voorbeeld en kom ons volg hom. As dit kom by spelers in 'n span, daar sit ons ook een of twee keer, of sê maar meer as dit die geleentheid gehad om het 'n ou na die Here toe te lei. En baie keer is dit wanneer 'n ou the chips are down, jy weet, wanneer die ou in die moeilikheid is en hy soek iemand om hom te help en te lei, jy weet, en baie keer is dit kom na die ou toe wat ten minste weet hierdie ou is 'n lyk of hy 'n verhouding met die Here het, en jy weet, en 'n groot ding met die verhouding van die Here vir my is om net gou-gou terug te verwys na vroeër, is daardie consistency, jy weet dit, hy weet wie ek is, jy weet, of ek nou, of dit goed gaan of sleg gaan, of ons gewen of verloor het, jy weet, en dit is ek dink baie keer 'n aantrekking vir ouens wat op en af is, en nie sy waarde gevestig het in die Here en wie hy is nie. So ja, daar was definitief geleentheid vir dit ook, maar terselfdertyd wil ek ook vir jou sê, en dit is wat in die samelewing waar ons buite is om, en ek is glad nie skaam vir my Christenskap nie, ek dink hopelik kan julle dit ervaar, maar ook die, ek het ook al skade gesien van ouens sê flip en Bible bash jou oor die kop die hele tyd, en dit het baie keer die verkeerde impak wat ons wil hê, want jy is so passief oor jou geloof en hey, jy moet die Here ontvang as kind van die Here en weet vir jou verlossing toe einde, maar net te vertrou dat elke ou is reg op die regte tyd wat vir hom reg is, jy weet, so baie keer daai frustrasie, ek sien nie die vrug in ou se lewe, sê ek vroeër gesê het nie, of hy is ontvanklik vir my boodskap nie, hy sit langs my in die klouks nie, maar 2 of 3 jaar later, of 'n seisoen of 2 later, of na sy rugby loopbaan, is die oproep daar, of die flip in die conversation is daar, of die ou het, er is die saaitjie wat jy gesaai het, het iemand anders geriep in sy lewe, en hy het 'n ander boodskap geluister, en nou sy kind van die Here. Dankie, Jock. Toe daar, baie, baie dankie. Manne, my roomie, hy lê nog in slaap hier langs my, ons het 'n laat nag gehad, en besige dag gehad gister, maar gisteraand het ons by 'n tentdiens bedien hier in eerste rus hier naby Pretoria, naby Mamelodi, en die pastoor van die gemeente daar, pastoor Dudley Ludik, in die tyd van lockdown en die COVID en alles wat daarmee saam gaan, en ander gemeente struggle, en het gaan swaar, en is moeilik,
allemaal het hulle uitdagings. Is hierdie ou net besig om 'n groter kerk te bou, gebou. En hy sê klaar, hy gaan te klein wees. En om te sien gisteraand hoe baie tent het sy nate uitbars. En ou Brian, my roomie, wat nou nog hier lê, lekker snor, sal hom nou uitsort, bietjie om die, ons is hier by 'n perreplaas, ek sal nou bietjie op die perreplaas rondjaag. Want ek is nou bevoorreg om die coach in hierdie manne te wees. En, maar weet jy, hy sê gisteraand, toe hy sê getuienis daar met die mense deel, want ek deel met die mense, ek praat met hulle uit Markus 2 uit, waar die Here Jesus in Kapernaum gekom het, en die woord sê, hy het in die huis gekom, en hy het die woord verkondig, en toe hy die woord verkondig is, toe sê hy so vol, dat daar nie meer plek was nie, en toe kom maar 4 mense aan met 'n verlamde, en hulle dra hom na die Jesus toe, hulle, ek praat oor met die mense, oor die boodskap het gegaan, oor hoe desperaat is ons, Pieter en Jaak en die rest van ons, om die rest van ons spanmaats by die Jesus uit te kry. Hoe rest desperaat is, as ons sien, hy kan die beste wing wees, hy kan die beste center wees, hy kan top klas speler wees, maar hy kan verlam wees. Hy kan op 'n stretcher lê, en soos Janus nou die dag gesê het, jy weet, jy kan op Twickenham speel, maar jy kan voor die tyd 2 visioene of drome kry, jy gaan jou nek breek en met 'n draagbaar afgedra word. Maar ons weet geestelik hoeveel rappie spelers is verlam en lê op 'n draagbaar. En ek sê vir hulle, hoe desperaat was hierdie 4 manne om hulle vriend by Jesus uit te kry? Of het nou 'n broer was of wie, hulle was so desperaat dat hulle het nie eens die koste bereken. Hulle het gesê, ons sal later betaal vir die skade. Maar die woord sê, hulle het deur die dak gebreek, ouens. Hulle het deur die dak gebreek. Hulle was so desperaat om daai ou by Jesus uit te kry. Of miskien was dit hy wat gesê het, weet julle wat, ek hoor. En ek sien Jesus het jou ook van 'n draagbaar opgetel. Maar soos Jacques nou gesê het, jy's 'n ou kan daar op daai stadium speel. Ek onthou my dae ook, jy's ouens. Jy's seker een van die beste spelers te wie ek in my lewe gespeel het en bevoorreg was om saam te speel was Ruben Kreer. En ek meen Ruben was net 'n eyster en 'n ander ou en hy het ook mos 'n ruk voor sy dood het hy by die Here uitgekom. En ek onthou een oggend by 'n manne ontbyt deel hy sy getuienis en hy sê daar was ook een van haar wat in die kleedkamer gebid het. Nou, ek onthou dat ek by Wits Polisie gespeel het. Ons het 'n slot daar gehad. Jy's ou mooi gebid. Ja, as hy gebid het in die kleedkamer was dit hoendervleis. Maar ek sê op die veld kom het jy klaar vergeet van die gebed. Nou het Ruben ook altyd gesê, jy's daar's 'n mooi gebed daar in die kleedkamer, maar tyd of jy op die veld kom want jy die gebed daar in die kleedkamer gelos. Nou ek het vir hom gesê ek weet hoekom het dit gebeur want die ou Vrystaat stadion moes jy oor 'n atletiek baan oor 'n fietsrysbaan, en dan is jy op die veld, so jy is flippe moeg as jy op die veld kom, jy het vergeet van alles, en dan moet jy nou nog kies, speel jy opdraane of afdraane, die eerste helft op die ou Vrystaat stadion, maar jy weet so, dit was absoluut ou se lewe, nê, om die Here net in sekere, soos hulle maar sê, spaarwiel, en ek sê vir hulle, yes, hier kom hierdie ouens, hulle is so desperaat, of hy was so desperaat om by Jesus uit te kom en te sê, weet jy wat, maak jy sakke tot ons kos nie, ons sal later het uitsort, maar jy moet by die Here uitkom. En ons lewe in sulke ernstige tye, weet Jaco, jy's moet daar, ek wil eintlik jammer sê, ek kry 'n WhatsApp verlede week van 'n vrou dame in Kreeusdorp, wat vir my sê, vra ek moet, hier Jaco Boysen het sy skoonpa verloor, en sy skoonma of is in 'n koma, en ek ken ander Jaco Boysens, ek weet nie, dis hierdie boeta van my, wat hier nou na my sit en kyk en luister. Jy weet, en ek het nie, ek het toe nou eers later gesien as jy, en van ons allemaal by manne van die woord, ou Boeta, vir jou en jou geliefdes, baie, baie jammer om dit te hoor, en ons is daar, en ons bid saam, en ons bid dat die Here julle deur hierdie tyd sal dra, en net sal beklee met sy krag en sy vrede, want ek sien, vooral met jou skoonpa, ek het hulle nou om nou nie geken nie, maar ek het nou so vinnig op Facebook net gaan kyk, en ek sien, hy was 'n man wat 'n erfenis vir julle nagelaat het. Ja, ons dink aan julle as familie in hierdie moeilike tyd, en dis waar ons by daai plek moet kom. Jesus, ouens, ons het gisteroggend by manne van die woord hier in Pretoria Oos, ek sien nou nog boodskappe wat deurkom. Dit was 'n boodskap van versoening. En om te sien hoe God in ons span, in hierdie team, mense, manne laat versoen het met mekaar, wat hier, mense op draagbaar laat beland het, en hoe hierdie ouens nou saam dra, en dit wat ons gisteraand in die tent beleef het, wat ou Brian sê,
Hoekom was hy vir so lank op 'n draagbaar? Het hy daar geleë, verlamde? Want sy pa en ma het verskriklik gedrink en dan as hy wyn nou begin halfpad kom, dan sit hy dan sit sy pa die plas uit, pa die kers uit. En dan klap die skote in die huis. En so het hulle uit mekaar uit gegaan en hy sê maar sy pa wat sy rolmodel was, het vir hom byvoorbeeld lunch gepak, vat hy brood, dan sit hy pap op die brood. Dan stuur hy vir Brian die huis, maar skool toe met daai saak. En so het Brian maar besluit, nee, hy gaan nou maar begin boelie in vol. die ander man is sy lunch vat. So ja, eers dan besef hy, hoekom het hy vir so lank tronk in, tronk uit, probeer dat om 'n gangster te wees en te gedink, hierdie ouens gaan hom dra. Hulle het hom net meer verlam en meer seer gemaak. So ja, Jesus ouens, maar die beste vir my van alles wat ek gisteraand van dit deel, ek wil dit net gou vir julle wys. Check dit gou hierdie move. A amazing story. Markus 2. Toe Jesus Markus 2 vers 5 en toe Jesus hulle geloof sien, kom maar. Sê hy vir die verlamde. Nou onthou in die Joodse tradisie, is dit belangrik wie was jou pa, wie was jou oupa, wie's jy, wat's jou naam? Jou naam het 'n betekenis, maar hierdie ou het nie 'n naam nie, hy's net 'n verlamde. Dubbelpunt, maar checkie, seun, jou sondes is vergewe, is jou vergewe. 'N verlamde ou wat desperaat is, nie identiteit het nie, Jock. Gedink het dalk sy identiteit. Ons weet nie wat was die oorsaak dat hy op die straat se gelê. Dalk was dit sy pa wat hom mishandel het, of wat ook al. Dalk het hy seer gekry in 'n game. Wat ook al dit was, ek meen, Harpie was die kolonial daai jare daar nie, maar daar was ander sport en ander oorloë en ander, dit was 'n ander tyd waarin hulle geleef het. Iemand het hom dalk laat val, maar hy het nie identiteit nie, hy weet nie wie hy is nie, hy staan net bekend as 'n kopseer en las, almal moet na hom kyk om ronddra. En hy het ook seker maar by 'n plek gekom, hy siek en sat was, en hy was so desperaat om by die Here uit te kom, dat hy gesê het, kry my net by Jesus uit. Maar hier kom lê 'n verlamde ou. En die Here sê nie vir hom, dit was omdat jy dit gedoen het dat jy daar is. Of om dit of dat nie, want God is nie daar om ons aan te kla nie. Hy kom reeds en hy soek die wat verlam is en siek is en verlore is. En hy sê vir hom, seun. Ek is oortuig van, ek glo daai perd se liggaam, sy bene, sy spiere, sy ligamente het begin skud. Toe die Here vir hom sê, seun, voor sy sondes vergewe, seun, gee hy vir hom identiteit. En ek glo daai woorde, toe daai man daar wegstap met sy bed, om sy getuienis met almal te deel, het vir almal gesê, weet jy, voor hy my sondes vergewe het, hy het reeds geweet, maar hy het my hart gesien, hy het my vriende se harte gesien, hoe desperaat ons was, dat ek by hom moet uitkom, dat hy vir my identiteit teruggegee het. Ek wat gedink ek is 'n weeskind, hy het my aangeneem as sy kind, en nou noem hy my sy seun. Is Jaco, en dis waaroor ons praat, jy het nou die dag met ons ook gedeel, Vader se hart, ne? En dankie, seuns van God, dat ons vanmôre net weer kon saam wees, en kon deel. Seun vir jou daar in Potchefstroom, ons was oor die naweek daar, ek kan sien, daar is baie werk daar. Ons was net daar buite Potchefstroom, by 'n rehab, Hope Again, ek kan bietjie dalk reël dat jy bietjie daar met hulle ook gaan deel. Ek weet nie of jy al was nie by Hope Again Recovery Center. En om te sien hoeveel verlamdes daar in daai plek sit. Daar weer te sien dat dwelms vra nie jou ras nie, vra nie jou ouderdom nie, vra nie jou geslag nie. Vra net wie kan ek destrooi. So is daar nog iemand wat ietsie wil sê? Of byvoeg? Brent? Ek wil net sê, baie dankie vir Jacques vir vandag, dankie vir allemaal, maar net laastens ook vir Jakes, dus lig net vir jou en jou familie op, my tjoma, ek weet dis 'n moeilike tyd, ou broer, just pray for the Lord's hand over you and your family. Net een laaste punt ook, you know, you were speaking about, not even teammates, but people out there, and I strongly believe in intercessory prayer. You know, my mother-in-law prayed over me a long time before I came to the Lord. And you know, about mates and that, and family and friends and that, we just continuously got to pray, because prayer is strong, you know, and intercessory prayer. And
We've got to stand strong in that. We've got to hand it over to God. Our job is to pray. The Lord will do the work. You know, it's all in His strength. I also need to be off. I just want to thank everyone for this morning and a blessed day to all. Jacques, thank you, my boykie. Yeah. Brentie, voor jy gaan, ons sien jou miskien binnenkort aan Durban, ons span is op pad KZN toe, en ek verstaan, ek vertrou, en ek hoop, level 2 gaan hy binnenkort slaan, dat ons die tronke kan klap. Jy, as al toestemming is gegeen, ons het klaar toestemming om te gaan, ons vertrou net die Here nou, dat level 2 sal kom. Ek wil net, daar is iemand wat al na die pot gooi luister, of jy kyk nou, jy het nou gesien, Jacques Bothus, oud Sjaak speler, wat nog al getuig en draad, en dit het jou aandag getrek, en jy het nou op hierdie forum gekom, of jy luister nou op Facebook, of YouTube, of waar ook, of luister later na die pot gooi, iemand het dit nou met jou gedeel, en jy het nou geluister na die manne, en jy het hier in die gesprek ook gehoor, een man met die naam van die wedstrijd, om sê, Freek sê altyd, wat gaan die scorebord sê, is jou eindvlijtje blaas? Het jy gewen, of het jy verloor? En hier is het klomp rappie spelers, wat vir jou kan sê, of jy het daar ook self gespeel, of ander sport gedoen, Ons weet, die ou verloorkleedkamer is een baie mislike plek. Dit is een plek van blameer, dit is een plek, jy blameer die ref, die bier, is nog meer bitter as ooit van tevore. Verloor is nie lekker nie. En om in die verloorkleedkamer te wees, is nie lekker nie. En, maar dit is lekker in die wenkleedkamer. Ou bitter bier is maar nou soet, en oorwinning is soet, en is lekker, en is net great. Maar het jy al gedink, is jou eindvlekje van jou leven blaas, wat gaan die skobels? Het jy gewen, of het jy verloor? En dis hoe kom ons, die Heere jare terug vir my, een naam gegeet vir het TV-program wat ek gehad het, Baasraak, en dit ons ministerie is vandag, en uit dit het, is daar al een klere reeks op bezig is gemaakt te word, daar is een radiostasie, daar is een TV-stasie, en soveel ander dinge, maar weet jy, op die einde van die dag besef ek, dat God wil hee met een leven van oorwinning lewe, God wil hee, jy moet baas raak. God wil hee, jy moet aan die einde van jou leven sterk eindig en die telbord moet sê, Jacques Bothus het sterk geëindig, Jacques Bothus het sterk geëindig. En dis my boodskap vandag vir jou, ons boodskap vir jou. Ons is desperaat om jou vandag by Jesus uit te kry. Ons wil deurbreek in die hemel en die Here smeek en vra dat jy met hom sal versoen, dat jy sy stem sal hoor, nie langer jou hart sal verhard nie, maar dat jy sy stem sal hoor, en dat jy vandag sal reageer op sy uitnodiging, dat hy sê, kom na my toe, jy is moeg, jy is stikkend, jy is sat. Ons sê vandag vir jy, het maak nie saak hoe jy begin nie, het saak maak is, hoe gaan jy eindig? En ons wil jou help vandag, ons is desperaat, ons wil hy stretcher, ons wil jou by Jesus' voete kom neersit het vandag, dat hy jou kan optel, dat hy jou kan gezond maak, dat hy jou kan red en kan vry maak. So as jy by die plek is en sê, ek is desperaat boys, ek is desperaat, as my eindvlekje nou moet blaas, gaan die skoorbord sê, ek het verloor, want ek ken nie vir Jesus nie. En as jy saam Jacques gespeel het, of teen hom, teen van die ander manne, of uit my verlede uit, hier is die geleentheid vandag, om jou leven, jou saak met God recht te maak. Bid net saam met ons hierdie gebed. Sê, Heere Jesus, baie, baie dankie, dat jy bereid was, om in die kruis van my te gaan hang. Dankie, dat jy bereid was, om een vervloeking vir my te word. Dankie Heere, dat jy my straf op jy geneem het. Dat jy terwille van my oortredinge deurboor was. Omdat jy vir my lief was en nog altyd is. En daarom kies ek vandag om my lewe ten volle aan jy oor te gee. Heere, ek wil sterk eindig. Ek wil ook wen aan die einde van my lewe. Ek wil nou begin wen. Ek wil nou begin heers. Ek wil nou my uitdagings, my omstandighede, deur die groot genade baas aan. En ek vra jy Heere, kom red my siel, kom was my skoon, kom reinig my, vergewe my sondes. Ek wil ook allemaal vergewe vandag, wat my op een stretcher laat leed, wat die oorsaak was daarvan, dat ek vir soveel jare verlam is, blind is, stom is, stikkend is. Dankie Heere, dat u vandag kom lewe in my blaas, u gees in my kom blaas. Ek is ook self een van die grootste oorsake, hoekom ek vir so lang op het draagbaar gelê het. Ek vra u vandag, Here, help my nou, ek wil myself vergewe, myself seën, en vir myself sê, ek het jou lief. Here, dankie dat u my vandag aanneem as u kind. Dankie dat ek vandag nie langer bekend sal wees as 'n weeskind, dat my verlede my nie meer langer gaan gijslaar in,
want ek spreek almal vry wat my te na gekom het. Ek seën hulle en ek seën hulle uit my hart uit. Vergeet wat agter my is. En strek my uit na wat voor my is. Ek vra die Here om vir my nuwe hart te gee en kom woon in my hart. Wees die koning van my hart, die koning van my lewe. Ek wil saam met u heers, Here, ek wil groot gaan saam met u. Dankie dat u my vandag aanneem as u kind, Here Jesus, omdat ek u aangeneem het as my Here, my verlosser, my redder, my saligmaker, my God. Dankie, Here. Dankie dat ek nou u kind is. U sê vandag vir my, jy is my kind. Jy is kosbaar en hooggeag in my oë. Ek het jou lief. Baie dankie, Here, in Jesus se naam. Amen en amen. Dankie boys, Here seën julle, great dag. Ons span is vanavond weer aan Eesterus en dan môre oggend gaan ons hier, Pieter, jy gaan saam met mense hulle kom môre oggend, nê? Ja, dan Pieter gaan môre oggend ons gaan saamtrek hier waar ons bly op die Perreplaas. Dan gaan ons die manne van die woord van hier af doen en dan gaan ons Wesrand toe Jaco, ons is oor die naweek daar, so die Here. Ek is bevoorreg om Sondag aand by my ou skool Monna se koshuis bietjie daar met die kinders, ons gaan hulle bietjie bedien. So, wow, prys die Here. Dankie boys, Here seën julle. Mag julle 'n great dag hê. Vrede.